Ons bejaardes het versorging en ondersteuning nodig. Maatskaplike werkers staan langs hulle in hulle laaste jare. Kinders wat geen inkomste het nie, 'n werklikheid waarvoor maatskaplike werkers dikwels 'n veilige uitweg moet vind. Elke dag help maatskaplike werkers gesinne deur die trauma van egskeiding. Angs, depressie en selfdood is 'n realiteit vir baie kinders. Maatskaplike werkers bied hoop. Leergestremdhede plaas kinders onder druk. Maatskaplike werkers speel 'n sleutelrol in hierdie ondersteuning. Onopgeloste trauma by ouers beïnvloed hul kinders. Maatskaplike werkers help om gesinsdinamika te herstel. Tegnologie het 'n impak op kinders se gedrag en maatskaplike werkers hanteer die gevolge daarvan in die gesinne. Seksuele mishandeling het vernietigende gevolge en maatskaplike werkers is die mense wat eerste optree om kinders te beskerm. Skoolmaatskaplike werkers moet gereeld boeliegedrag en die hartseer van 'n maat se dood hanteer. Vervreemding tussen ouers en kinders is 'n uitdaging waarvoor maatskaplike werkers probeer genesing bring. Mishandeling verwoes kinderlewe. Maatskaplike werkers werk onverpoos om kinders te beskerm.